Geloof is net een klippie. Twee klippies skier glad teen mekaar, soos tyd aangaan. Ek het jou my ribbebeen gegee, jy het my hart gevat. Dis waarvoor ek daar is in jou lewe, om jou emosionele toestand net een bietjie beter te maak. Ons altyd begin nou met een nieuwe lewe saam, ons soek ons eie huis, ons eie dinge. En een nieuwe lewe het begin, en dis ek en jy saam. Van nou af en vir ewig, net ek en jy saam. Die tyd sal vir ons alles nader bring, as ons hierdie toets van tyd kan deurstaan. En ek weet ons gaan het reg kry, want ons doen het al klaar. Ons moet net mekaar ondersteun. En met mekaar staan, no matter what. En niks moet ons pad staan nie. Ons moet saam oud word, saam alles doen, en saam selfstandig wees vir mekaar. Ons is mekaar se siekte, ons is mekaar se blydskap. Ons hou mekaar vas wanneer dit nodig is. Ons bou mekaar op as ons geval het. Ons maak mekaar beter en beter soos die tyd aanbeweeg. En jy weet, ons liefde vir mekaar is eg en opreg. Ons sal het maak. Ons is vir mekaar op hierdie liefdespad geplaas. Daar is iets vir ons aan die einde van die tunnel. Ons moet net mekaar se hande nooit los. Dan sal ons het ervaar. Waar ons harte regtig bedaar by mekaar. Ons moet meer saam wees ten alle tye, sonder mekaar te versmoor. Ons moet werk in ons verhouding dag in dag uit. Jy is my drome, my wete, my gees, en saam in my gebede elke liewe sekonde van my lewe. Ek sal jou nooit teleerstaan tot die dag van my dood. Jy is vir my geleen op hierdie aarde, en ek sal jou oppas met al my krag in my hande. Ek weet God se planne is heel groter as enigiets waaraan ons kan dink. Ons moet net nooit mekaar se hande los. Ons moet mekaar geniet ten alle tye en nooit te veel stres oor omstandighede. Want omstandighede het altyd 'n uitkykpunt. Mens moet die blokkies bou om bo uit te kom. En die wêreld te sien uit die hoogste punt. En daar staan ek en jy saam. Niks kan ons afgooi nie, want ek en jy het gebou. Een man en sy vrou. Het is een boksgeveg. 12 rondes.